Kom luister saam na Sielskoffie. Die meeste van ons hou nie daarvan om afhanklik te wees nie. Ek onthou maar net van my kinderjare af hoe ek nie kon wag om groot te word en uit die huis uit te trek om my eie lewe te lei nie. Vandag weet ek van soveel beter dat dit eintlik baie lekkerder is om kind te wees met min verantwoordelikhede. As groot mense wil ons nie afhanklik wees van ander mense nie. Ons vra nie maklik hulp wanneer ons emosioneel of finansiëel swaar kry nie. Dis nooit lekker om in 'n ander se oë te kyk om hulp te vra nie. Dit laat ons skaam, minderwaardig en skuldig voel. So asof ons nie ons swaar kry wil erken nie, want wat sal die mense sê? Ons wil tog nie hê dat ander mense sleg van ons moet dink nie. Ons lewe egter in 'n tyd vol uitdagings waar oorlewing vir sommige 'n realiteit geword het. Hierdie wêreld waarin ek en jy leef, stel soveel mooi prentjies en beelde van voorspoed voor, dat dit maklik vir ons kan voel dat teenspoed 'n skande is. Jy moet die beste kar ry en in die mooiste paleise bly. Net uit duur boutiques aantrek en sekere handelsmerke koop. Dan is jy aanvaarbaar en goed genoeg. Indien jy nie so 'n lewenstyl kan handhaaf nie, is jy nie goed genoeg of selfs die moeite werd om eers na geluister of raak gesien te word nie. As jy nie jou pad na sukses kan inkoop nie, staan jy buite die wêreldkring. Onafhanklikheid is die sleutelwoord. Jy moet goed kan sorg vir jouself en wat jy besit bepaal jou status in hierdie lewe. Dit is eintlik so hartseer, want dit dui op absolute afhanklikheid. Afhanklikheid aan goedkeuring, afhanklikheid om in tel te wees, raak gesien te word en deel te vorm van 'n wêreldse uitverkore groep. As kinders van die Skepper weet ons tog dat dit 'n leuen is, want ons enigste afhanklikheid is gekoppel aan ons Maker, God die Vader. God het die mens gemaak met soveel liefde, wysheid en integriteit om alles waarvoor ons bestem is hier op aarde te kan bereik. Maar daarvoor vra God: bly afhanklik van my in alles wat julle doen en aanpak. Ons het ook mekaar nodig hier op aarde. En daarom is dit so belangrik dat ons 'n pad saam met God sal stap, want God werk deur mense om die te help wat in nood is. Die enigste een in wie se oë ons hoef te kyk, is ons hemelse Vader. Dit is sy wil dat ek en jy afhanklik van hom sal wees en bly te alle tye. Hy vra 'n verhouding met ons, want hy bly ons pappa. Ons hoef nooit skaam, minderwaardig of skuldig te voel om hom vir hulp te vra nie. Dit is altyd God se wil om sy kinders te help. Onthou, hy is met ons 24 uur van die dag, 7 dae 'n week en sal ons nooit wegwys of eenkant toe stoot nie. So, ek en jy het die regte afhanklikheid vrylik beskikbaar in goeie en slegte tye. Die een wat jou aanvaar net soos jy is. God het sy kinders onvoorwaardelik lief. En hy is so trots op die wat weet dat ons syne is en niks kan vermag sonder ons hemelse Vader nie. 'n Geseënde week vir jou.